Kom ons hersien so 'n bietjie lewende dinge. Kom ons kyk na die volgende woorde. Broodskimmel is 'n fungus of 'n swam wat op brood en ander voedsel groei. Daardie groen wat op die brood groei, word broodskimmel genoem. Kieme is baie klein lewende goedjies wat siektes kan veroorsaak. Voorplant, babas, jong diertjies of plante kry. Uitskei, van liggaamsafval soos urine ontslae raak. Omgewing is alles rondom ons. So in my omgewing sien ek baie bome, ek sien paaie en al daardie dinge. Gewaarwording, om dinge te kan sien, hoor, aanraak, proe of ruik. Ons noem dit ook sensitiwiteit. Lewende dinge. Daar is baie verskillende soorte lewende dinge. Sommige lewende dinge is groot soos 'n olifant. Ander lewende dinge is so klein dat ons hulle nie met die blote oog kan sien nie. Kieme is baie klein. Kan jy 'n paar lewende dinge opnoem? Stop gou-gou die video en noem 'n paar op. 'n Olifant, 'n vis, varing, sonneblom en kieme. Hierdie is slegs 'n paar voorbeelde. Daar is nog vele ander lewende dinge. Reg, nou hoe weet ons of ietsie lewendig is? Kom ons kyk. Die lewensprosesse van lewende dinge. Alle lewende dinge het 'n lewensproses. Lewensprosesse is die dinge wat hulle doen wat vir ons wys dat hulle lewend is. Daar is 7 lewensprosesse. Reg, die eerste een is groei. Alle lewende dinge groei. Groei kan 'n verhoging in grootte, gewig of 'n verandering van vorm wees. Beweging. Alle lewende dinge beweeg. Diere kan van een plek na 'n ander beweeg om kos te vind of te ontsnap van gevaar. Alhoewel plante in een plek bly, kan hul beweeg. Hul stingels en blare beweeg deur te groei of te draai na die son. Hul wortels beweeg deur te groei of te draai na die water. Ek het 'n vetplantjie en hy staan langs my bed en die venster is weg van die plantjie af. Nou hy groei so skuins na die venster se kant toe want hy soek graag son en dit is hoe die plantjie beweeg. Voortplanting. Alle lewende dinge plant voort. Byvoorbeeld mense gee geboorte aan babas, katte gee geboorte aan babakatjies en voëls lê eiers waaruit klein voeltjies gebore word. Plante plant ook voort. Nuwe plante kan groei uit sade. As jy dink aan die boontjie projek wat jy gedoen het, jy het die saadjie geplant en die boontjie het gegroei. Of deur dele van 'n ouer plant se wortel, stingel of blaar. Ons plant gereeld nuwe plantjies deur gebruik te maak van die blaar. Jy pluk net die blaartjie van die vetplantjie af en jy sit hom in die grond en dan groei hy. Hy plant dus voort. Reg, voeding. Alle lewende dinge benodig voedsel vir energie. Mense en diere moet kos vind in hul omgewing en plante kan hul eie kos maak. Gewaarwording of sensitiwiteit. Alle lewende dinge reageer as daar verandering in hul omgewing is. Diere het sintuiglike organe soos oë, ore, neus, tong en vel. Diere gebruik hierdie sintuiglike organe om bewus te bly van wat om hul plaasvind. As hul kos ruik of sien, kan hul nader aan dit beweeg. As 'n dier 'n vyand gewaar, kan dit vlug of gereed maak om te veg. Plante kan verandering in die lug en water gewaar. Hul wortels en blare draai na die son. Die wortels groei na die water se kant toe. Reg, uitskeiding. Alle lewende dinge moet ontslae raak van liggaamsafval wat vorm in hul liggame. Byvoorbeeld, koolstofdioksied wat jy uitasem is 'n afvalstof. Wanneer jy urineer, raak jou liggaam ontslae van afvalstowwe wat in jou liggaam vorm. Asemhaling is die laaste een. Alle lewende dinge het vars lug nodig om lewendig te bly. Diere gebruik suurstof en gee koolstofdioksied af. Plante neem koolstofdioksied in en gee suurstof af deur klein gate in hul blare. Reg, so enige ietsie wat lewendig is, moet al 7 lewensprosesse kan doen. Hy moet asemhaal, hy moet voortplant, hy moet beweeg, hy moet voed, Al daardie dinge moet hy doen vir hom om lewendig te wees. Kom ons toets nou jou kennis. Ek gaan vir jou die vraagie gee, dan kan jy die video elke keer stop. Jy gee die antwoord en sodra jy die antwoord gegee het, dan play jy weer die video en dan sal die antwoord vir jou ook verskyn. Reg, gee die definisie van die volgende woorde. Definisie beteken maar net wat beteken die woord. Broodskimmel. Die antwoord. Kieme. Die antwoord. Voortplant. Die antwoord. Uitskei. Die antwoord. Omgewing. Die antwoord. Gewaarwording. Die antwoord. Jy kan, as jy wil, dit weer vir jou neerskryf en jouself weer en weer toets tot jy almal heeltemal reg kry. Vraagie 2. Noem 'n paar lewende dinge vir my. Goed, die antwoord. Jy kan enige ander lewende dinge ook genoem het wat ek dalk nie mag neergesit het hier nie. Dit kan ook reg wees solank hulle al 7 lewensprosesse volg. Reg, en 'n lewensproses is die dinge wat hulle doen wat vir ons wys dat hulle lewend is. Reg. Noem die 7 lewensprosesse en die antwoord is reg. Onthou, jy kon ook gesê het gewaarwording in die plek van sensitiwiteit. Onthou ook beweeg en beweging, voortplant en voortplanting beteken dieselfde ding. Dit is net die woordjie is anders geskryf.